Vandaag gesels ek met iemand baie interessant. Mama, papa, as jy bid vir jou kind, ons is in een, en ek wil het in Engels sê, crucial tyd. Ouers, hulle op hulle knieën by die Here, hulle roep uit na die Here. As gevolg van jong mense, wat beteken die pad wys te raak. En my kind is nie gered nie. My kind het depressie. So baie jong mense het nou depressie. Marcus, goeiemôre, lekker om saam met jou te gesels. Marcus is van Lewende Woord, Marcus Norden. En jy is een pastoor wat aan die brand is met jong mense daar by jou. En ek was nou die aand daar by julle gewees. Tjoe, hy het een passie. Hy het een passie vir jong mense en hy het een salwing ook. Jy kan een passie sonder een salwing. Jy kan een salwing sonder een passie. Maar hy het sommer al twee. Marcus, wat een voorreg om saam met jou te gesels. Dankie dat jy kon kuier het. Baie dankie, Amanda. Ja, hierdie probleem wat ons het met depressie is onder die jong mense, maar dis ook dis eindelijk maar ooral so oor die land. Depressie kies nie mense nie. Dis een probleem wat ons ooral bevind en ek denk is een probleem wat mense baie keer probeer adresseer op een vlak, of dalk net geestelik of net fysies, maar ons moet onthou, ons is lichaam, siel en gees. Ja. En so ek glo regtig dat depressie is iets wat ons moet hanteer op al drie die vlakke. En ek sê altyd vir mense, en hierdie mag dalk een klein bykie controversieel wees, maar dit begin by jou fysische welstand. As jy gezond eet en genoeg slaap en genoeg oefening inkry en fysies goed voel, dan deel jy net beter met depressie. En in die regte kring is. Verseker, dan jou sosiale omgeving, dit waarmee jy jouself omring, daar is absoluut een chemiese aspek aan die depressie. Wat waar jy nie werk en hoe jy werk en wie jou boelie by die werk en by die school. En dit het al die invloed. Al die dinge het invloed. Maar ek denk wat ons baie keer mis is die geestelike aspek. Ons mis die geestelike aspek van die gees van intimidasie en vrees wat ons kom aanval. Ons kom onderdruk. Die gees wat ons kom sê dat ons is nie goed genoeg nie. Wat kom sê dat ons gaan het nie maak nie. Ons is nie goed genoeg om te doen dit wat die Here ons voorgeroep het nie. Ons het te veel foute gemaak in die lewe. Stop gou 'n bietjie daar. Hoekom glo jong mense dat hulle nie goed genoeg is vir die Here nie? Hoekom? Marcus, ek sien dit oral. Ek is nie goed genoeg nie. Ek doen moedswillige sonde en eintlik is dit net 'n verslawing. Ek kan nie gaan nie. Die Here gaan nie na my kyk nie. Hulle kom nie eens kerk toe nie, hulle lees nie, as hulle bid nie, as hulle doen nie eens moeite nie, want hulle glo, hulle is gered nie. Die rede glo ek daarvoor is, hulle val vir die vyandse strategie. Ja. So ons moet onthou dat, toe Jesus opgestaan het uit die dood uit, het hy die mag en die autoriteit in die aarde weer teruggevat. Dit wat Adam verloor het, het Jesus kom terugvat. Hy sê in Matteus 28, ons ken het goed in die groot opdrag, net voordat hy opvaar hemel, toe sê hy vir ons, dat alle mag in die hemel op die aarde is aan my gegee. En dan sê hy daarom, nou, wanneer ons daarom in die Bybel lees, moet ons altyd vra, waarom is daarom daar? En hy sê, daarom, omdat ek mag ontvang het, gee ek nou vir jou mag. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, leer hulle om my opdragte na te kom, en onthou, jy doen dit nie alleen nie, ek is met jou, totdat ek weer terugkom, stuur ek die Heilige Gees vir jou. Ek wil sommer iets insê, 1/3 van die engele is uitgegooi die hemel uit, wat het oorgebly? 2/3, so elke demoon wat jou attack, is daar 2 engele vir jou, en ons moet dit weet, ons moet dit begin glo. Ek dink daar is 'n ding oor 'n mag van Satan, wat jong mense wil beïnvloed, en wat hulle wil verlam maak op die oomblik. Ons gaan nou 'n bietjie gesels oor depressie, maar hoe kry jong mense dit reg om op te staan? Want ek sien die kerke loop leeg. Ons het allemaal nodig om te verstaan, nommer 1, wat ons autoriteit in Christus is. Hy het vir ons die mag en autoriteit wat hy teruggeneem het, het hy vir ons kom gee, met 'n mandaat van disipelskap. Die vyand is oorwin. Hy het eintlik niks meer wat hy aan jou kan doen nie. Hy is reeds oorwin. So sy enigste strategie wat oorbly, is om jou te probeer intimideer. Ja. En so die dat jy nie goed genoeg is nie. Absoluut, absoluut. En so 1 Petrus sê vir ons, dat hy loop rond soos 'n brullende leeu. Eindelijk is hy 'n klein chihuahua wat vir jou probeer blaf,
En hy het niks eintlik wat hy teen jou kan doen nie, behalwe om vir jou te intimideer en vir jou te lieg nie. En as jy daai leuns glo, dan val jy vir precies dit wat hy kom om jou te kom probeer stop vir dit waarvoor die Here jou geroep het. Maar nou val jy nie net vir die leuns nie. Nou kom Piet en Klaas en hy manipuleer jou, victimiseer jou, of Sunny kom en sy demolish alles, of jou kar word gesteel, of jou salaris word dalk nie die maand betaal nie, en al die goed kom net in sarsies. En dit word net erger, ne? Die aanvallen gaan nooit ophou nie, die intimidatie gaan nooit ophou nie. Jou samenleving gaan altyd vir jou kom intimideer op een of ander manier, en die vijand gaan altyd in jou oor fluister, en vir jou leuns vertel. Die enigste manier wat jy daai leuns kan oorkom en kan oorwin, is om te besef dat daai is nie 'n gees wat van die Here afkom nie. Nommer 1 dat dit 'n geestelike aanval is. Nommer 2 dit kom nie van die Here af nie. Ons lees in 2 Timoteus dat die Here het nie vir ons 'n gees van vrees of intimidasie gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Liefde, krag en selfbeheersing is die teenoorgestelde emotionele en fysische toestand van depressie. So ons moet die geest weerstaan, en ons weerstaan die geest om te besef wie ons in Christus is. As ons besef dat ons het 'n papa, ek sê elke ochend vir my kinders, voordat ek hulle by die school aflaai, sê ek vir hulle, is daar enige iets wat papa kan doen, of wat jy kan doen, wat kan maak dat papa nie lief is vir jou nie. En net so, is daar enige iets wat jy kan doen, wat maak dat jou papa in die hemel, wat 'n baie beter papa is as ek, kan maak dat jy nie lief is, dat maak het hy nie lief is vir jou nie. Maar tot groot mense, ek glo is lief vir jou. Ek glo is lief vir jou en vir jou en vir jou en vir allemaal om my, maar glo is jy lief vir my nie. Hoekom bly mense in die perceptie? Hoe gaan ons jong mense vandag leer om te sê, ek glo hy is lief vir my? Een dag bel ek vir 'n vriendin van my, want sy is baie sterk profeties. Sy sê ek het vir jou woord. Sy sê ek weet nie, gaan jy dit vat nie. Ek sê, geef my wat smal oor woord. Sy sê, nie, ek weet nie of jy van hiervan gaan hou nie. En sy sê vir my, why don't you love me? Sy sê, die Here sê vir jou, why don't you love me? Why don't you believe that I love you? Why don't you believe that I love you? En Markus, as ons net kan glo, dat die Here vir ons lief is. Daai skuif. Kern lê in die identiteit wat ons het in wedergeboorte. Een mooi voorbeeld altyd vir my is die aannemingsproses in Suid-Afrika. As jy 'n kind aanneem, dan kry daai kind 'n nuwe geboortesertifikaat. En daar waar die ouers, die nuwe ouers, se naam ingeskryf word, is daar 'n sinnetjie wat in Engels lees, as if born by you. En in die oë van die wet is daai kind wedergebore in daai nuwe gesin in. En dan sê dit verder met dieselfde autoriteit, dieselfde erfenisskap en dieselfde regte as 'n natuurlik gebore kind. As ek verstaan dit in my wedergeboorte deur Christus, is ek nou 'n seun van die lewende God. En ek het dieselfde autoriteit en dieselfde mag en dieselfde erfenisskap as Christus. En ek verstaan wie ek is in God. Dan dis soos 'n kind wat deur 'n oorlog kan gaan. Maar sy papa wys vir hom liefde en hy voel veilig, want hy weet, solank as wat hy by sy papa is, is hy oké. Daai begrip van my wedergeboorte, wanneer ek aan Jesus as my boetie en my papa vader in verhouding stap, is daar niks wat my kan intimideer nie, is niks wat my kan bang maak nie, my omstandighede kan my nie intimideer nie, want ek weet wie ek is in hom, niks en niemand, geen persoon, geen omstandigheid het mag oor my nie, want ek word nie beïnvloed dier mense nie, want ek het nie 'n vrees vir mense nie. My identiteit in God maak my vrees vir God groter as my vrees vir mense. Maar identiteit in God beteken ek moet 'n verhouding hê met daai persoon. Absoluut. Hoe kan jy weet jou papa is lief, jy sien met hom verhouding het nie? Absoluut. Dis tyd dat ons begin lees en die woord eet. Dis tyd dat ons begin, ek weet nie of julle video's het op van lewende woord nie, of preke nie, maar dis tyd om te begin in die woord kom, in plaas van om, ek bedoel, die media is besig om ons in te slik, en ons jong mense in te slik, tegnologie. Ek hoor nou die dag een mama sê, my kind is so besig met goed, dat hy nie eers my stem hoor nie. Hy hoor nie eers as ek hom roep nie. Hy is so besig om games te speel, dat hy hoor nie eers nie. Hulle wêreld word afgesny.
En ek dink is tyd dat ons vir ons jong mense moet begin bid, sodat hulle tyd spandeer, want wanneer jy tyd spandeer, kan jy jou identiteit begin kry, en kan jy begin hoor wat Jesus vir jou sê. Markus, jy het al seker baie jong mense gehoor, en wat by jou kom sit het in jou kantoor, om te sê, vandat ek 'n verhouding het met Jesus en die woord begin lees het, het ek verander. Dis 'n verhouding met God, maar ons is ook geroep tot 'n verhouding met mense. Ons kan nie in isolasie sê, ek het net 'n verhouding met God, maar ek het nie 'n verhouding met mense nie. En so hy roep ons om hom lief te hê, maar ook om my naaste lief te hê soos myself. So het gaan oor myself aanvaar, in gemeenskap met mense en met God te wees. Dis hoekom het so belangrik is om deel te wees van 'n kerkgemeenskap ook, en ingeskakel te wees. Dit is liggaam, siel en gees, verhouding met God en met mense en met myself. So belangrik dat ons gebalanseerd na hierdie ding kyk. Daar is nie, soos hulle in Engels sê, 'n silver bullet, drink hierdie pilletjie en jy is okay nie. Ja. Dit is 'n holistiese, maar 'n verhoudingsgebaseerde week is in Christus. Approach na hoe ons deel met hierdie. Hoe sien jy Jesus as jou papa vader en as jou vriend deur die woord? Die skrif leer ons regdeur van die Ou Testament tot die Nuwe Testament, dat ons dien 'n God van verhouding en 'n God van liefde. 'n Regverdige God. Hy wil ons nie net vir ons, jy weet, as ek vir my kinders net gee wat hulle wil hê, dan is ek nie, doen ek nie vir hulle wat die beste is vir hulle nie. Partykeer moet ek moeilike dinge doen om op te tree in so 'n manier dat ek die beste vir hulle doen. En ons het 'n papa vader wat die beste vir ons wil hê. So het kan met ons sleg gaan, hy laat dit toe. Partykeer is daar areas in ons lewens waar ons moet groei, in toetse wat ons moet skryf, so dat ons, wanneer ons daai toetse deurkom, hy ons met meer kan toevertrou. En ongelukkig, as ons daai toetse dryp, nee, dan moet ons hulle her. En partykeer skryf ons dieselfde toets oor en oor, totdat ons hom deurkry. Maar dit word 'n platform en 'n fondasie vir die Here om ons met meer toe te vertrou. Vir die Here om ons na 'n volgende vlak van dit wat hy vir ons het, te kan vat. Omdat ons gewys het in daai situasie, dat ons harte uitgesorteer is. Ek sê altyd, die grootste wonderwerk wat ooit in jou lewe kan plaasvind, is nie wat om jou gebeur nie, maar wat die Here in jou hart kom doen. Dis die grootste wonderwerk wat jy ooit in jou lewe sal beleef. Jy deel baie met jong mense. Wat maak jou opgewonde as jy so preek en as jy ouens jou kom sien op die gronde en jy het ook 'n universiteit nie, maar jy het 'n ons het 'n kweekskool. 'n Kweekskool vir kerkplanters en mense wat in die kerk wil werk en voltyds in bediening wil betrokke wees met 'n kwalifikasie wat ons aanbied. En dis my so opgewonde om te sien wanneer mense passievol is vir die Here en passievol is vir mense. En dit in elke aspek van hulle lewens net uitleef. Ek sê altyd, ek kyk na iemand in terme van dit wat die Here deur hom doen, nie in hoe groot hulle kerk is, of hoe groot hulle selgroep is, of hoeveel mense hulle bereik op hulle sosiale media platforms nie, maar ek vra myself altyd af, is ek liewer vir Jesus wanneer ek met daai persoon tyd spandeer het? Het ek 'n groter behoefte om in koneksie met God te kom, omdat ek om daai persoon was? En daar's maar 'n ding van 'n jong mens wat energie en krag en passie het, wat ons in ons latere jare, ek dink, dalk 'n bietjie begin verloor. Miskien is ons al deur soveel oorloë dat ons dalk 'n bietjie versigtig is. Is iets van die waagmoed van 'n jong mens wat net op 'n plek in sy lewe is wat sê, weet jy wat, ek het niks om te verloor nie. Anders as om net voluit vir die Here te gaan nie. En ek glo met my hele hart, in Suid-Afrika is daar 'n nuwe generasie. Ek wil sê die generasie wat na apartheid gebore is, wat nie met die bagasie van die verlede sit nie. Dis nou na 94, as jy nie weet wat se apartheid het tyd toe. Die wedergeboorte, vrygebore kinders van Suid-Afrika, glo ek is die generasie wat die toekoms van die land in hulle hande hou. Het jy hoop vir Suid-Afrika vir die jong mense? Absoluut. Hoekom, wat gebeur by jou kerk? Want ek hoor daar's baie jong mense wat aan die brand is. Ons sien regdeur die land 'n generasie wat opstaan op 'n vlak wat ongekend is in die land. Op die oomblik, soos wat ek hier sit, is van die vinnigste groeiende kerke in die land, kerke wat fokus op jong mense. Daar's 'n generasie wat moeg is vir kerk speel en kerk besoek en kerk bywoon.
en wat passievol is om kerk te doen, om kerk te wees, om die lichaam van Christus te wees, om sout te wees, daar waar die vleis vrot, om licht te wees. Vertel my een incident van een jong man wat by jou gekom het, wat geen hoop gehad het nie, en hoe jy kon sien hoe hierdie jong man verander het, of een jong meisie verander het, en jy kon hierdie persoon gebruik oorals om te sê, kom vertel vir hulle wat Jesus vir jou gedoen het. Kan jy iemand dink wat jy... Daar is so baie, ne? Daar is so baie stories. Vertel my net een. Daar is so baie stories. Ek dink aan een jong man wat deur een moeilike tyd in sy leven gegaan het, en as gevolg van dwelms en klomp probleme wat hy deur sy leven gegaan het, hy was jong getrouwd, en twee klein kindertjies gehad, en as gevolg van die dwelms het hy alles verloor. Hy het sy werk, sy huwelik, sy verhouding met sy kinders, hy mag nie sy kinders gesien het nie, hy het eventueel op straat opgeëindig, en hy wou selfmoord pleeg. En hy het my eindelijk kom roep die dag, om te sê, kom help hierdie man, hy wil selfmoord pleeg in die buurt waar ek bly. En ek het met hom gepraat, en seker vir 'n paar ure lang met hom gepraat, en ek kon net nêrens kom met hom nie, hy was net hopeloos. En eventueel uit desperaatheid, uit vraag die Heilige Gees vir leiding, en ek vra net vir hom hierdie vraag, ek sê vir hom, is jy lief vir Jesus? En hy begin bitterlik ween, en hy sê vir my, ek is so lief vir Jesus, maar ek weet nie of hy lief is vir my nie, want ek is nie goed genoeg nie. En ek het die voorreg gehad om net met hom die eenvoudige boodskap van genade te deel. Amazing. Dat die Here is lief vir ons nes ons is, maar hy is te lief vir ons om ons te los is wat ons is. En 5 minute later het hy die Here aangeneem, en die volgende oggend, sonoggend, toe stap hy by die kerk in, ek het ure in daai saterdag met die man spandeer. Ek het hom glad nie erken nie. Sy gelaatstrek, dit is 'n totaal aan alle ander mens. Ek weet nie om dit vir jou te beskryf nie, maar hy was net 'n nuwe mens gewees. En van daar af het hy pad met die Here begin stap, betrokke geraak in die kerk, betrokke geraak in gemeenskap. Hy het later in sy lewe baie probleme opgetel. Ek glo, omdat hy nie in genoeg koneksie was met mense nie. En ek die het ook al, mense nie. Ja, mede-christene, mede-gelowiges, maar ook deel van 'n geestelike familie. Ek sê altyd vir mense, jou geestelike familie is die mense wat opdaag wanneer jy hulle nodig het. Dis die mense aan die kerk aan wie jy behoort, of jou bloedfamilie. Jou geestelike familie is die mense wat daar is wanneer jy hulle nodig het. Hoekom? Want dis die mense wat die wil van die Vader doen. Dis die mense wat lief is vir God en lief is vir mense. En wat jou kies omdat jy hulle gekies het, omdat jy gesê het, hierdie is my geestelike familie, waar ek gaan inskakel en deel wees. Jesus kom en hy sê, daar is so'n mooi skrifvers wat sy ma en sy boeties omsoek, en dat hy sê, daar is nie my familie nie. My familie is die mense wat die wil van my Vader doen. Wil van die Vader is om lief te hê en mense lief te hê. Wanneer ek daarmee besig is en opdaag vir mense, wanneer hulle my nodig het, is ek besig om die Bybel te doen en nie die Bybel te lees nie. Ek is besig om uit te leef dit wat die Here my geroep het om te doen. So gesels Markus Norden van Lewende Woord Promedia. Markus, daar is iemand wat vandag sit, of vannag, wanneer ook al jy hierdie YouTube kyk, wat uitroep en sê, Jesus, ek weet nie of jy vir my lief is nie. En hy wil dalk sy lewe reg maak. Jy nie vir ons gebed doen nie. Wat doen dit soos persoonlik, dat hy sommer self agter jou aan sê? Ek wil jou nooi om saam met my hierdie skrifvers te kwoteer. Johannes 3 vers 16. Maar daar waar die woordjie wêreld is, jou eie naam in te sit, so ek gaan my naam insit en jy kan agter my aanbid. Want so lief het God vir Markus gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, om vir Markus se sonde te sterf, sodat Markus nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Bid net agter my aan, Here, ek is 'n sondaar. Here, ek is 'n sondaar.
wat een redder nodig het. Wat een redder nodig het. Ek kan vaar nou. Ek kan vaar nou. Die volmaakte werk van die kruis. Die volmaakte werk van die kruis. En die opstanding. En die opstanding. Dankie vir u genade. Dankie vir u genade. Dankie dat ek nie onder die wet is nie. Dankie dat ek nie onder die wet is nie. Maar onder u genade is. Maar onder u genade is. Ek aanvaar nou u genade. Ek aanvaar nou u genade. En u geregtigheid. En geregtigheid. En wedergeboorte in u. En wedergeboorte in u. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Amen. En is dit? Jy is gered as jy nog gedink het, jy is nie gered nie. Glo dit net. Nee, amper sê ek vir jou nie, jou pa. Marcus, ek dink, as daar jong mense is wat wil hê, jy moet, hulle wil betrokke raak, of hulle wil deel van julle, wat noem jy daar, campus raak, wil julle nie uitnooi, te sê waar is julle nie, waar is julle gelee? Ons is reg agter die WNR, in Brumeria weg, in Brumeria, so klein buurt in die ooste van Pretoria, en julle is so welkom, in die oggend het ons dienste in Afrikaans, in die aande in Engels, en ons het 'n passie om jong mense te bedien van alle ouderdomme. In die oggend in Afrikaans het ons ook 'n spesiale diens net vir tieners, en ons nooi graag tieners uit om in hulle eie portiergroep kerk te hou, soos wat ons kerk hou, maar op hulle eie. En julle is meer as welkom, of julle by ons inskakel, of enige ander plek inskakel. Ek dink is belangrik om net deel te wees van geestelike familie. Dis waar jy ondersteuning kry. En sonder anders is hier, gaan keer gerus vir hulle. En die telefoonnummer, as jy een nummer wil skakel en jy wil weet waar, hoe, wat, waar, is 012-845-0300. 012-845-0300. Dankie Marcus, en ek glo die jong mense gaan julle bel, hulle gaan inskakel, en wees gereed, want ek glo die Here gaan binnenkort terugkom. Sorg dat jy gered is, en sorg dat jy een verhouding met hom het. Tot en met volgende week, tot ziens. Kip. Daar was nie 8 minuten nie. 22.